Nasie in Gesprek is 'n TV gespreksforum wat eintlik ten doel het om die publiek meer in te lig oor landbou. Enige persoon in Suid-Afrika is nie noodwendig ingelig met al die kwessies en die vrae en die politieke bekommernis en die belangrikheid van voedsel in ons land se ekonomie. So hierdie gespreksforum bied vir ons 'n ideale geleentheid om eintlik te kyk na die voedseldimensie, die belangrikheid van voedsel in landbou, die rol van die landbouer, die organisasies, die besighede en die politici en hulle verhoudings met mekaar in die konteks van ons breë landbousektor. Ek is bevoorreg om 'n gesprek te gaan lei daar oor belangrike sake, maar eintlik sogenaamde heilige koeie wat ons wil slag om 'n rede hulle aspekte is wat ons nie regtig oor wil praat nie. So ek gaan probeer in 'n gespreksessie met Nick Vink en Piet Kroukamp om te kyk na belangrike sake of sake wat ons altyd verwyder het van die gesprekstafel. Ons probeer dit korrek hanteer, polities korrek hanteer, maar gewoonlik is ons nie reguit met mekaar nie. Ons gaan in hierdie gesprek nie doekies omdraai nie. Ons gaan ons gedagtes en ons feite oor landbou op die tafel sit en daardeur gaan ons dus in wese probeer om hierdie aspekte, die sogenaamde heilige koeie waaroor niemand wil praat nie, reguit aan te vat en vir julle 'n nuwe gedagtes gee, nuwe oplossings op die tafel bied waarmee ons landbou se beeld en landbou se politiek kan aanspreek. Kom ons gesels reguit, miskien gedurende die sessie, maar ook na die sessie, want ons is heeldag daar om hierdie feite en aspekte van landbou aan te spreek. Sien julle daar. Nasie in gesprek. Word met trots aan jou gebring deur Afgri, MJ, Graan SA, John Deere, Monsanto, Nedbank en Senwest.